Hi, in die volgende video gaan ek vir jou verduidelik wat die reëlboek sê omtrent voetfoute. So daar is spelers wat sê daar is nie meer so ding soos voetfoute nie. Daar is wel reëls vir voetfoute, dis net nie meer so streng soos voorheen nie. So kom ek wys gou vir julle. Sê nou maar jy tree vorentoe om af te lewer. Jy lig jou agterste voet en hy's nog bo kan die mat, dan is dit nie 'n voetfout nie. Sou jy voor op die punt van die mat staan en jy lig jou agterste voet op, maar jou hak is nog bo kan die mat, dan is dit nie 'n voetfout nie. Maar party mense staan met hulle hak op die punt van die mat. As jy dan vorentoe tree, dan is jou hak nie meer bo kan die mat nie, dan is dit 'n voetfout. OK, dan is daar spelers, hy gee 'n tree uit en dan lig hy hierdie voet, dan is hy glad nie meer oor die mat nie. Dit gebeur baie, dis ook 'n voetfout. En jy kry spelers, hy tree groot tree vorentoe, dan gaan hy weg van die mat af. Dis ook 'n voetfout. Of jy kry spelers, hy staan so, hy tree vorentoe om af te lewer, dan is al twee voete van die mat af. Dis ook 'n voetfout. So indien 'n speler 'n voetfout maak, moet dit gerapporteer word. Die skeidsregter moet dan kom kyk. So as ek die skeidsregter is, sal ek 'n video van die speler maak. Ek sal dit in teenwoordigheid van sy skiep vir hom wys op sy fout en ek sal hom waarsku. En dan sal ek hom nou maar dophou. Indien hy weer dieselfde fout maak, vir elke keer wat hy dit doen, dan word sy bal doodverklaar, sy bal word daarbo uit die kop uitgehaal. Indien sy bal die kop te mekaar gekrap het, dan het die opponent se skiep die reg om die balle in die kop te sit waar sy dink hulle was, of sy kan die kop doodverklaar. Gaan lees reël 7 en 8 in die reëlboek oor voetfoute.